Goeienaand en baie baie welkom by hierdie bekendstelling van hartstories van ons landse boere, geskryf deur Iver Price en Kobus Lourens en die boek is uitgegee deur Tafelberg Uitgewers. Nou Iver is 'n geliefde naam in die Afrikaanse media, hy is 'n TV en 'n radio aanbieder en ook 'n joernalis en hy is in hierdie voormalige SABC 2 nuus anker, het ook die eerste 4 seisoene van Landbou weekliks die DStv program aangebied. En na die land deur kruis het om onderhoude te voer met die boere van ons landboubedryf. En hier saam met hom ook is Kobus Lourens en hy is ook 'n bekroonde omgewingsjoernalis en saam met Iver is hulle die medestigters van Food from Zanzibar. En vanaand gaan hulle gesels met Annelies Burgess. Sy is ook 'n bekende joernalis en 'n mede-redakteur van die Vrye Week. En sy is ook die skrywer van die boek Heist, South Africa's Cash in Transit Epidemic Uncovered, wat op die oomblik groot in die nuus is. Baie baie welkom aan al drie van julle. Baie baie dankie. Lekker om hier te wees. Ek sien geweldig uit na hierdie gesprek en ek sal later weer met julle gesels. So ek gaan julle nou oorhandig aan Annelies en ons kuier lekker saam. Right, so Iver en Kobus, dis so lekker om met julle te kuier en ek het natuurlik julle Engelse boek gelees want ek het ook 'n hoofstuk daarin en julle Afrikaanse boek is vir my amper, ek weet nie wat dit is nie, miskien is dit omdat ek so ingestel is op Afrikaans, maar dit voel vir my amper asof hierdie boek in Afrikaans meer hartstorie is. Hoe voel julle oor die Afrikaanse vertaling, Iver? Ek dink jy is reg. Ek werk nogal baie in Afrikaans. Dis daar al meer in my Engels, maar Kobus se reaksie was vir my nogal bepalend. Want hy is bietjie minder betrokke by weet Afrikaanse gesprekke of gesprek oor die Afrikaanse diskurs plek van Afrikaans in Suid-Afrika en om hom te sien amper warm onder die hart raak oor die Afrikaanse weergawe. Ek dink jy's reg. Dit lees baie lekkerder, dit voel soos hartstories. Ek dink die naam pas daarbyn, Kobus. Ja. Dit voel vir my amper heeltemal nuut, jy weet. Dit is beslis vir my asof dit sprankel al op 'n manier wat die Engels nie gedoen het nie. En dis eintlik interessant want ek dink die meerderheid van die stories is in Engels of in ander tale selfs gebore, jy weet, daar's 'n paar wat in Afrikaans oorspronklik geskryf is. Maar ek bedoel selfs die vertalings daarvan is vir my jy weet, kom onder jou vel. Dit was my nuwe ervaring heeltemal, ja. Ek wil vir julle vra oor julle vriendskap, want julle is kamerade, maar julle is ook vriende en julle het hierdie amazing webblad ontwikkel wat net regtig grondbrekend is in terme van die stories wat julle vertel. Vertel 'n bietjie van hoe julle vriende geraak het en wat julle connection is. Iver, miskien by jou. Ja, ek dink is al 21 jaar, né? Ons het ontmoet as joernaliste by die Burger. Waar ons albei destyds verslaggewers was. Kobus het onlangs 50 geword. Hy's so 'n paar jaar ouer as ek. ek onthou toe, hy was een van die joernaliste wat ek daar ontmoet het, ek by die Burger in die Kaap aangeval het. 21 jaar gelede, tyd vlieg. En ons het pelle geword en ek dink pelle gebly omdat ons loopbane so half amper dieselfde traject aangeneem het, né? Ek was op 'n stadium Media 24 se ou in Londen, Kobus die buitelandse ou in Kenja. Ons was albei uitgewers van gemeenskapskoerante op verskillende plekke en albei 'n belangstelling gehad in media bestuur. Kobus was op 'n stadium selfs Landbou Weekblad vir 'n kort rukkie se uitgewer, ek seker hy sal daaroor praat. Maar oor die jare baie oor media gepraat en hoe ons media sien en ervaar en wat ons as ons bydra tot media beskou en ek dink dis in 'n mate ook hoe Food from Zanzibar ons landbou nuusplatform gebore is, nee Kobus? Ja, ek dink 'n ander ding wat ons in gemeen het, ons is half naïewe soort van survivors van die reënboog, jy weet, van die 90s, ons dink nog daar is iets wat ons almal saambind meer as wat ons van mekaar skei, jy weet. En ek dink dis ook 'n element wat Food from Zanzibar gehelp vorm het en ook die boeke beslis. Want ek weet nie of ons sommer nie
Iver, ons het juist hier wat ons by die ding uitgekom het, Iver het die program wat net al genoem is aangebied en hy het, ons het daaroor gepraat, want hy het teruggekom met die gewaarwordinge van, jy weet, om op, hoeveel was het, honderde plase, ek denk 100 of iets? Om dit 3 jaar geskiet, meer as 100.000 kilometer, so 51 as ek nou. Ja. Maar ja, en jy weet al die mense te ontmoet en op, in daai tyd was die nuus was nogal bloedig en die landbou was het bietjie het kwaai gestink op daai stadium, jy weet, dit was vergrype deur boere en dit was so half op 'n hoogtepunt van so 'n jaar voor die grondhervormingskommissie ingestel is, die paneel, en ons het mekaar gepraat en gesê, maar jy weet, al hierdie warm oop mense wat Iver teekom op die plase, jy weet, hoe mense dit nie, dis amper ondenkbaar as jy kyk na wat op Twitter in die gang is en wat in die nuus in die gang is, en jy weet, hy het ook al uit hierdie story vertel van sy oupa, jy weet, sy oupa het sekere vooropgestelde idees gehad, wat hy nie kon, wat net, hy het besef, dit strook nie met wat hy, dit wat buite gesien word, strook nie met wat hy daar ervaar. Ja, dis een vreemde ding, want ek was vir 'n lang tyd, selfs in die Media 24 stal, toe ek daar gewerk het, binnen stap afstand van bijvoorbeeld Landbou Weekblad, wat ek later vir jare verneem het, is een boerenbybel, het mense dit gedoen, maar iets ongelooflik gebeur wanneer buitestanders met afstand na ding kyk, soos met enige onderwerp, en ek dink dis wat met my gebeur het in landbou, bietjie van 'n Damascus ervaring. Ons kom van verskillende dele, ek is van die Kaapse noordelike voorstede, Kobus is van Queenstownse wêreld, en stadsjapie, ek en as 'n joernalis sou mens reken redelik ingelig, en dan besef mens ook in die proses dat baie wat ek gedink het, ek weet, oor Suid-Afrika en oor landbou, het ek een nie in die media gereflekteer waarin ek gewerk het nie, dan word ek was aandadig daan, en tweede het nie heeltemal gestrook met wat ek op die grondvlak beleef het nie. Ons het uitsonderlike landbou media in die land, en ek dink hulle kry dit reg om met mekaar te praat oor die wonderlike werk wat landbou doen in Suid-Afrika, weet, groter as net om te boer. Maar die rede hoekom, myns en siens, baie Suid-Afrikaners so apaties staan teenoor landbou, is omdat hulle eenvoudig nie weet nie. Ek bedoel, hier is ek supposed ingeligte mens, wat nie geweet het dat mense wat soos ek lyk boer nie. En dit gaan ook oor baie van die statistiek wat in Suid-Afrika rondgegooi het oor boere, rondgegooi word, wat nie heeltemal die volle prentjie van landbou is nie. Iver, ek wil jou vraag oor daai hoofstuk heel aan die begin waar jy praat oor die familiegeheim. En die geheim natuurlik is dat jou oupa, of jou pa, wat gesê het, die enigste goeie boer is 'n dooie boer. En jy vertel hierdie amazing story van jy is moeg en jy kom op 'n plaas en daar's al hierdie onderstrominge en die mense moet die boek lees, dis 'n lieflike, dit het my regtig aangegryp en heel aan die einde is jylle moeg in het reen en jylle loop door die beesmis en jy gly en die boer vat jou hand en op daai oomblik sê jy vir hom, vertel jy vir hom van die familiegeheim, maar dit eindig nogal stomp. Ek wil weet wat het die boer gesê nadat jy vir hom gesê het van die familiegeheim. Ja, dit word nie in die story vertel nie en ek dink hy is doelbewus saaf geskryf om net daar af te eindig. Die spesifieke boer... praat daar oor nie. Ja, die spesifieke boer is oom Nick Serfontein, op Erenwil in die Vrystaat, en ek onthou, Jesus is een van die meest ongelooflike mense wat ek al hiervoor gehad het om te ontmoet, en dan staan daar in die reen, in die mis, en die kameramanne sukkel om die regte skoot te kry, en ek gly, en ek wil net oorborrel, want hier is die oomblik nou, jy weet, dit is 'n groot geheim wat wag vir die dag om gebaar te word, en daar is my oomblik om vir oom Nick te vertel, dat hoorie, my oupa het nie eindelijk gehou van mense soos jy nie. Hy het gesê, die enigste goeie boer is 'n dooie boer. Die geheim wat ek saamdra as 'n landbouambassadeur vir 'n ongelooflike program. En oom Nick is net soos,
behandel jou opa met respect. Jy weet, en in daai oomblik besef ek, eindelijk het hulle so baie in gemeen. Jy weet, ek dink, om Nick Serfontein en my opa, wat intussen oorlede is, onderwijsvakbondman, een predikant, wie se kerk in District 6 gesloop is destijds, het die ervaring gehad, het baie bepaalde perspektief en belewenis oor landbou. En dan denk ek ook die ander gewaarwording wat ek op daai dag gehad het, is dat selfs die woord boer het in Suid-Afrika so politisch verstrengel geraak in een klomp debatte. Waar ek vandaan kom, bel mense nie die polisie nie, bel die boere. Jy weet, om te boer het, die woord boer het eindelijk een vloekwoord geword in Suid-Afrika in plaas van net een producent. Ja, maar daai ervaring was lewensveranderend en Omniek is nou nog vir my een baie, baie speciale man en een groot voorstander van die werk wat ek en Kobus doen. Ja, Kobus, Iver sê, jy is een stadsjapie, jy kom van Queenstown af, ek dink, ek kom ook van die wereld af, ek dink nie, jy is een stadsjapie as jy van Queenstown afkom nie. Maar wat ek vir jou wil vraag is, wat vir my so aangryp van hierdie boek, is die toon daarvan. So dit voel vir my soos een non-judgmental gesprek tussen vriende, maar het terselfde tyd gaan het oor geweldige, ernstige harts issues. Het jylle bespreek hoe jylle hierdie boek aanpak, hoe die toon gaan wees, hoe jylle die stories gaan vertel? Ons het beslis. Kyk, ek dink, ek het dit soort van benader van een meer technische punt af. Ek wil seker maak, ons kry soveel as moontlik perspektiewe en ons kry, ons raak aan soveel relevante, jy weet, kwesties en goed, jy weet, plaas geweld, jou hoofstuk, en soveel as moontlik verskillende perspektiewe op grondrechte en daar te bevinding, en ook net om seker te maak, uit my perspektief het ek gedink, as ons genoeg verskillende mense van verskillende plekke, verskillende ouderdomme, verskillende geslagte, net laat praat, dan gaan ons daai ding regkry. En baie van die stories het ons, jy weet, was vroeger miskien op een minder diepgaande manier, jy weet, op ons webwerf vertel, en party het ons gevoel, jy weet, pas nie op die webwerf, het ons oorgehou vir die boek waar jy noot vir dit, jy weet, waar jy na dieper plekke kan gaan en nie noodwendig so altyd so jy weet, een story wat altyd positief eindig nie. Ek dink Iver het meer een visie gehad van wat is stemme om te vertel, jy weet, as wonderlike ander skrywers wat ook bygedra het en weet daai geheel beeld. Ek dink, Annelies, ons wou een boek vir gewone Suid-Afrikaners skryf. Ons wou nie een boek skryf wat op een landbourak beland. Dit is een ander landbou boeken, jy weet. Dit is vir ons vreemd om by een liggawe in te stap en die boek te sien in die tuinbouafdeling. Jy weet die plek waar mense gewoonlik uitgevers boekhuise, wat noem mense, boekwinkels, weet, landbouboeke bere. Ons wou boek skryf vir mense wat in die oggend by die radio ingeskakel is, weet, en wat omgee oor wat in die politiek en die ekonomie gebeur, en mense wat in die slaggat val, wat ons elke liewe dag in Suid-Afrika sien. Die morsige, smerige gevegte wat ons op sociale media beleef, oor onderwerpe, dinkvuls oor grond en oor landbou en ras, oor Suid-Afrika's geskiedenis. Weet, so ons wou, en dis ook die boeke aanvanklik in Engels uitgegees, ons wou self perspektief bied vir swart mense, wat en daarby ek ingesluit, wat dikwels in die slaggat val van wie boere is in Suid-Afrika. Ek dink dis ook om het so makkelijk geword het vir mense om politici te glo wat lelike goed oor wat mense of oor boere sê. Jy weet, aan die begin, toe ons met hierdie landbouproject begin het ons baie definitief
bietjie van 'n pushback gekry van swart Suid-Afrikaners oor landbou, weet. Mense wat nie eers die woord boer wou hoor nie, omdat het in soveel emosies en debatte verstrengel is oor grond en landbou en landboupolitiek. Maar ja, vir my was het belangrijk dat die boek literêre meriete op een of ander klein skaal moet hê. Kobus is meer ingestel op strukture, weet ons aanslag van hoe ons skryf, verskil ook nogal. Maar het is hopelik een boek wat vir mense een persoonlike belewenis kan bied oor baie van die onderwerpe wat op die tafel is. Ja, dit was... dit was beslis ook vir my belangrik dat dit een lekker leesboek moes wees. En dit is ook saamgestel met die gedagte dat jy enige plek kan inval, weet jy kan van voor tot achter lees en een bietjie van een vloei beleef, maar jy kan ook enige plek inval en die story wat vir jou die naaste aan jou is, lees en hopelik van daar vind jy jou pad na een perspektief waarmee jy nie ewit bekend is. Ja, ek wil net vir die mense wat luister sê, hierdie boek is vir my so spesiaal, want het is een boek oor grond, het is een boek oor waar ons vandaan kom, dis een boek oor waar ons moet gaan, maar het gaan oor, ek kan nie dink aan een meer moeilike onderwerp om oor te praat as grond nie. En het is nie een boek oor grond nie, maar het is een boek oor grond, het is een boek oor landbou, maar wat ek so amazing vind, is hierdie intieme manier van mense se stories vertel, wat jy soos jy sê, jy kan inval by enige hoofstuk, en jy vertel so op so'n beautiful manier, mense se persoonlike stories, se stories oor gevoelens, en ek het my favorites in die boek, en ek sal daarby uitkom, en ek wil vir elkeen van julle vraag, wat is julle, en is moeilik om te sê, wat is my gunsteling story, maar miskien een of twee van die twee gunsteling stories, wat elkeen van julle het, wat in hierdie boek voorgekom het. Tjoeg, dis baie moeilik, want die so half 30 stuk stories, en is ook mense wat ons verlief geword het, jy weet, in die laatste 3 jaar wat ons half in landbou mee mission, maar Wynne Dirkse story van Paketberg, yes. Ek het hom oor die naweek weer gesien, hy is een plaaswerkerskind, net soos my ander gunsteling story in die boek, Etienne van Wyk op Merida in die Noordkaap, het plaaswerkerskind wat suksesvol daar oorgang gemaakt het van plaaswerkerskind, dis wat hulle vir honderde jare doen, tot kommersiële boer in eie reg, jy weet, met Toyota Suid-Afrika en Agri-SA wat noem hulle dit, nuwe era boer, kommersiële boer van die jaar. Maar die story is vir my nogal speciaal. Die stories, miskien is my persoonlijke ding, die stories waar mense uit verskillende agtergronde kom en hulle velkleur, hulle ras, hulle goed opsy skuif om doodgewoon het mens te wees in landbou, is die stories wat my persoonlik raak. En daar's heel wat daarvan. Jy weet, as ek nou vinnig loer, Kosie van Sail se storie op Napier, ook in die Weskaap, en ek het al by Kosie en sy vrou gekeier, en wat nie in die boek staan nie, dis mense wat so spesiaal is, dat arm en versikkelde plaaswerkers uit die omgeving weet, wanneer hulle nie na hulle pasgebore kinders kan kyk nie, dan laai hulle eenvoudig in die nacht voor Kosie en sy vrou se deur af, en Kosie gaan hulle groot maak tot oudag toe. Weet, no questions asked. Maar Kosie se story is die beautiful een van hoe hy kind was, en chommies was met die brein kinders, wat plaaswerkers wag, en hulle sê, Kosie het altyd vir hulle gesê, een dag as ons groot is, gaan ons nie meer vir ons paas hoef te werk nie. Kosie se pa was die boer, hulle pa was plaaswerkers. En hoe hy een groot mens geword het, en net een stukje grond vir die res wou geen. En die mense help om eindelijk op groter schaal te boer, as wat Kosie self vandag boer. Dit is die type stories wat vir my uitstaan, Kobus. Ja, vir my twee ginslinge is eers Alfreda Marse stories. Hy is een formidabele boer daarvan, Moreesburg. En die ene aspek is hoe sy vertel hoe sy is die eerste vrouwe, die enigste vrouwe boer in die omgeving, en dan sy ook die enigste boer van kleer en die eerste wat plaas by die regering gekry het in die omgeving.
So sy is aanvanklik redelik vyandig ontvang en sy vertel hoe sy besef het sy gaan nou, jy weet, sy gaan die minste moet wees en na haar bure toe ry en haar hand uitsteek en sê, jy weet, ek is nou hierso, jy weet, ek is 'n boer, ek is kom van geslagte boere af, dis al wat ek ken, ek is hier om 'n suksesie van te maak en het sou nice wees as jy my kan, as ek het jou hulp nodig. En jy weet hoe daai verhoudings omgeswaai het tot waar hulle vandag, jy weet, van die beste vriende en jy weet mekaar verskriklik respekteer. En die ander aspek van haar storie is, sy het ook so deur die landbou saam haar familiegeskiedenis uitgevind, jy weet, en teruggespeer tot in, ek dink 4 geslagte gelede toe hulle Khoisan, haar familie Khoisan mense in die Ceres omgewing was. En die persoonlike storie van hoe haar pa is, ek dink 'n 7-jarige seentjie of 'n kleinerige seentjie oor die berg saam met sy pa getrek het na hulle van hulle grond afgesit is, jy weet, met 'n klomp skape om 'n plek te gaan kry aan die ander kant van die berg om te bly. En dan Max en de Mane is, ek dink my gunsteling storie. Hy is 'n ou en ek dink ook vir baie persoonlike redes dink ek, hy boer daar by Richmond op 'n baie klein skaal vir die op munisipale grond. 'N NGO het hom die kans gegee om hierdie munisipale grond te bewerk. Was sy hele storie behalwe op 'n persoonlike vlak, hy kom van dieselfde plek as waar my ouers vandaan kom en ek het al die gedagte gehad, but for the grace of God, jy weet, en hy het beslis ook 'n baie soortgelyke werksethiek aan, jy weet, wat ek by my pa baie bewonder. Jy weet, hulle is mense wat so of elke dag die ding net 'n bietjie beter probeer maak as wat hy die vorige dag was. En sy storie is ook net beautiful, van hoe hy nooit opgegee het nie. En ek wil, hy is vandag, ek dink in die 60, hy is, ons wil hom beskou as 'n arm man, maar ek dink hy dink aan homself as 'n arm man nie. Jy weet, hy kyk terug waar hy vandaan gekom het en hy is nog very much op pad ergens heen. Annelies, as ek 'n story kan bijvoeg, wat ek nou denk, en Kobus se vrou het gister op Instagram baie mooi opgesom, sy beskou dit, beskryf die boek as 'n ongelooflike geskenk aan die wêreld. En ander story wat nou vir my uitstaan, Kobus, het nie aanvanklik in die Engels nie, alhoewel ons nog altyd lief vir die gedagte van die vrou was, as die 87-jarige, sy behoort na amper 90 te wees, die tabak Engels, hoofstuk 20 in die boek. 'N tabakboer, 87 jaar oud, toe ons haar ontmoet het, in Robbo, in die Ooskaap. Jy weet, sy verdien elke 3 maande iets so R600, maar het was genoeg om aan die lewe te bly, al haar kinders groot te kry, 'n kleinkind op die oomblik, wat landbou in Kanada swat, en dis hoekom ons so bevoorreg voel om te doen wat ons doen, om hierdie mense se stories te kan vertel. En dit praat van hy statistiek waarna ek vroeër verwys het. In Suid-Afrika skep ons graag die beeld dat daar 40.000 boere oor is. Weet, ons is in ons glory as hierdie 40.000 boere kommersieel verdwyn. En hulle is belangrik en hulle speel 'n ongelooflike rol. Maar dieselfde statistiek, as jy bietjie verder aan lees, sê vir ons as meer as 2 miljoen ander boere sonder name, sonder gesigte, soos hierdie Nokamili Manjusa van Robo, wat al 60 jaar lank op die kleinskaal boer, en is genoeg vir haar gemeenskap, jy weet, om haarself in die lewe te hou en die gemeenskap te kan voed. Maar absoluut 'n voorreg om al hierdie boere saam te bring, sonder labels, sonder etikette, en net doodgewoon produsente, wat 'n liefde vir die grond in Suid-Afrika deel. Ja, my man het nou vir my 'n glasie champagne gegooi, so ek wil net sê, cheers op jou lovely book. En ek wil sê my favorite story, en daar's baie favorite stories, maar die story van Nkosi Mwaba het my so aangegryp. Hierdie persoon wat op die plaas werk, maar sy pa is eintlik die oupa, die eienaar. En wat so meesterlik vir my is hoe daai storie vertel is, daar's geen judgment hier, dit word net so vertel soos hy dit vertel wil hê. En in daai absolute eenvoudige vertelling wil jy amper vrek van
hartseer. Vertel ons een bykie van die story. Ja, dit is een story wat ek geskryf het. Ek het hom toevallig ontmoet en ek het die ander dag van mense gesê, as jy op my sociale media soek, paar jaar terug soek, sal jy een foto van my en hom kry. Ons het een skuilnaam vir hom in die boek gebruik. En ek was op die plaas om een ander boer, baie bekende boer, sy story te gaan vertel vir Landbou Weekliks. En ek vraag, en wie is die ou? Weet, hulle praat die hele tijd van die Gielietjie. Een plaaswerker, voormalige plaaswerker eintlik, wat so half, jy kan sien, hy is baie ligter as ek, jong. En toe vertel die boer sy vrou vir my, dat hy die seun van 'n bekende boer in die omgeving is. En die story, hy het nou as deel van 'n grondtransaksie, wat ook nogal gedokumenteer is, so ek wil nie sy naam noem nie, grond gekry. Weet? So hier's 'n plaaswerkerskind, wat dankzij die ongelooflike bydra van hierdie skaapboer, die oorgang maak na kommersiële boer van skaap. En hy het die groot geheim, en sy geheim is, familiegeheim is bietjie groter as myne, dat sy pa, 'n bekende witboer, op die dorp is. En hy vertel vir my hoe hy in die dorp is op 'n Saterdag, en sy pa sien met sy vrou en sy kinders, en die pa se ouderling, en hy wonder, weet hulle van hom? Ja, jy weet. Ja, ongelooflike story. Maar weet jy wat jy hartjie het van die story? Al wat hierdie ou wil hee, hy is 'n boer in eie reg. Hy is 'n groot man, hy weet, amper 50 nou al, en hy wil net hee, sy pa moet hom raak sien, en sê well done. Wat hy waarschijnlijk nooit gaan kry nie. Ja, ongelooflike sad story. Dit is sad story, maar jylle kry reg om die pathos, so die draad, van die pathos draad deur te trek, en ek hoop so, as mense hierdie boek lees, kan ons agterkom dat ons allemaal wil dieselfde hee, en dat ons mekaar moet sien, en ek dink dis wat hierdie boek reg kry, is dat we see each other, Kobus? Ja, ek dink dit is een groot drijfveer gewees achter om dit te wil doen. Dit was vir my beslis een groot voorreg. Jy weet, toe ons met die landbouproject begin het, was ek al vir een hele paar jaar uit die journalistiek uit, selfs uit die uitsoort van die bestuurskant van media uit. En het was my een bietjie van een gewaarwording en jy weet, beslis my gevoel soos een voorreg om wees so vertrouwd te word met mense se stories. Jy weet, dis een baie intieme ding as iemand hulle story vir jou vertel en jou vertrou om dit te laat, jy weet, regte hand te laat geskiet. En ek dink ons was beslis soal vir die verantwoordelikheid gevoel jy weet, toe ons die project aangepak het, want jy gaan dalk selfs meer as 'n webwerf of jy weet, of 'n koerant of 'n tydskrif of 'n ding, jy weet, 'n boek story voel vir my soos asof dit bietjie meer in klip uitgekap word. Jy doen dit een keer, jy kan dit nie oor 'n paar weke opvolg of verander nie. Ja, so ons het baie mooi gekies en dit was beslis ons agterkoppe om die stories daar te uit te sit wat ons hoop mense hoor. Jy weet. Ja. Mekaar raak te sien, mekaar se perspektiewe te leer van wat weer. En van die begin af, wat ons doelbewus besluit, Annelies, ons wil geen standpunte, daar moet geen Iwer Kobus standpunte hoegenaamd sigbaar wees in die boek nie. Ons wil eenvoudig vir mense een persoonlijke perspektief bied op van die kwesties wat op die tafel is, soos gesê. In ander woorde, jy gaan nie een formele posiesie van my of Kobus kry oor grondhervorming, onteiening, plaasmoorde, wat ook al nie. Ons wil net op 'n baie sinvolle, verantwoordelike manier mense se belewenisse, en boere se belewenisse van daai kwessies op die tafel plaas. Maar as ons praat oor landbou en ek kom van 'n plaas af en dit is vir my 'n onderwerp wat my diep raak. Maar ek dink mens moet ook praat oor die seer kry
en die ongeregtigheid en en ek dink julle kry dit reg op daai ongelooflike non-judgmental manier. Maar iwer ons moet praat oor ongeregtigheid in die seerkry ook en ons moet dit in die oë kyk. Ja, en ons moet die media se bydra tot dit ook in die oë kyk, Annelies. Dis 'n ding wat ek nou op die oomblik as deel van my M by Stellenbosch akademies probeer bestudeer om afstand daarvan te kry, want dis 'n ding wat my die moeren maak, jy weet. Dan is ek kwaad, dan wil ek huil en dan het ek al gehuil oor media se aandadigheid. En die buiten die seer van die verlede is het vir my seer om te dink dat ek deel is al 21 jaar van die media wat maak dat mense nie hulle self raak sien nie. Jy weet, as ek dink aan iets soos die woord boer, hoe dit oor 100 jaar plus gebruik is in Afrikaanse media om 'n groot gedeelte van mense eenvoudig uit te sluit. Jy weet, ons praat oor die naweek weer met tydens 'n gesprek oor die boek met twee boere, wie se stories in die boek vertel is, en hoe hulle die rympie vertel van hoe dit ten spyte van hulle kommersiële sukses nog altyd voorgestel word. Wat het hulle gesê, Kobus? Hulle het gesê hulle is wat voorheen benadeelde opkomende is nie so julle so julle lang lys van qualifiers voor jy by die boer uitkom. Ja, en dit maak geweldig seer om te dink. En ek word dikwels blootgestel aan amazing mense, hoor. Dan stel hulle voor en sê, "Hi, dis X, hy's 'n boer." Hallo boer. En ontmoet ons opkomende boer en dan vra jy vir die opkomende boer, ja, hoe lang boer jy al? Dan sê jy 30 jaar. Alfrida Mars se familie boer al 100 jaar plus, maar sy is nog steeds 'n opkomende boer wanneer sy in Afrikaanse media opgeteken word. So, daar's vir my 'n gesprek wat ons behoort te hê, want daar's soveel in landbou sukkel kwalifiseerders. Al wat die woord opkomende boer deesdae beteken is maar eintlik maar net 'n kodewoord vir swart. Jy weet. Ja. So ja, daar's baie kwessies wat ons moet. Ja, en 'n kodewoord ook vir jy het iets gekry wat jou nie toekom nie. I mean dis die bottom line. Ons het by Vrye Weekblad 'n besluit geneem. Ons praat nie meer oor opkomende boere nie. Kobus, ek wil vir jou vra, weet ek lees van daai stories soos Kolisi Mbaba se storie wat 'n skuilnaam is. En ek voel so complicity as 'n wit persoon en ons moet dit ook in die oë staar. You know? Ek kom uit 'n boerdery familie uit. En dis wel van selfsprekend, but we need to ons moet wat ek eintlik wil vra is, hoe cope jy met jou bleekheid in hierdie conversation? Ek, miskien is ek dom, maar dit is nie, ek sukkel nie daarmee nie. My mission, en dis kom met my soveel plezier verskaf, dat ek voel as ek die boek reg kry, wat hy moet, is om vir amal, vir my mense, en vir Iwerse mense, te sê, dis nie, dis nooit ons teen hulle nie, dis altyd ons teen ons, jy weet. Dis die missie, jy verswak jouself die oomblik wat jy afstand skep en hulle maak, jy skiet jouself in die voet. So jy weet dis kom ek bedoel die ons landbouprojek en hierdie boeke is alles die doelwit is om mense soos jy sê mekaar te laat raak sien en te laat besef dat die goed wat jou pla, die goed wat jou iets laat voel, jy weet, die ander ouwe dieselfde ding, is nie noodwendig dieselfde kwestie of dieselfde, jy weet, ding wat dieselfde trigger nie, maar ons allemaal voel maar dieselfde. So, jy weet, hy begrip vir die feit dat ander mense gefrustreerd is oor sekere goed en jy weet, dan kan jy 'n bietjie meer verwag dat mense van jou frustrasie ook ernstig opneem. En as 'n skrywer wat nie wit is nie, is die verwagting glad nie dat wit mense hulle nou voor die altaar van swart mense moet neergooi en almal se voete was oor landbou vergrype nie. Jy weet, Annelies, dis regtig nie die bedoeling nie.
ons het nie ons landse geskiedenis gekies nie. Of die meeste van ons wat die oor is, het nie ons landse geskiedenis gekies nie. Maar ons het wel die vermoë om elke dag 'n trekkie vorentoe te gee. En ek dink Kobus het dit aan die begin gesê, ons glo naïewelik in landbou se ongelooflike potensiaal om hierdie land reg te ruk en te heel. Jy weet, vir ons is landbou nie 'n vloekwoord nie. Hy is vir ons perfek geposisioneer op 'n plek wat seer maak, maar wat ook eintlik kan gesond dokter. En Kobus, jy stel dit gewoonlik baie beter as ek. Ja, dis, ek dink dis wat ons aan die begin van die landbouprojek besef het. Dit voel vir my, landbou is soos, jy weet, as jy al die laan afval van kompleksiteit, dan daaronder is die basis, kan jy sien in die landbou wat besig is om aan te gaan. Daar het jy mense wat langs mekaar bly, wat met mekaar saamwerk, wat groot verskille het, wat nie, jy weet, kilometers van en geboue en bankrekeninge en wat ek al het om hulle, jy weet, van mekaar te weg te hou en te beskerm nie. Hulle moet elke dag dieselfde doelwit saam bereik. En ek moet sê die Food for Mzansi gee my baie hoop en ek is nogal ek voel min skaam vir jy weet, vir wat mense doen, want daar is so baie mense wat so sulke wonderlike goed doen. Jy weet, die oorheersende gevoel wat ek teekom is van 'n opbouende gesindheid. Jy weet, mense wat besef ons is saam hier, en ek dink vir die boere is dit dalk nog meer intens, want hulle kapitaal is fisies in die grond, jy weet, behalwe dalk nog hulle familiegeslagte, jy weet, en al wat hulle wil doen is, hulle wil volhoubare toekoms skep vir hulle self en vir hulle kinders en vir hulle nasate. Ek dink boere is baie goed daarmee om nie te dink in kort termyn gewin nie, want ek bedoel, dit vat seisoene en jare en dekades om goed te bou in die landbou. En let's face it, die boere het begin red waar munisipale infrastruktuur lank al in tye gestort het, né? Die regering sê vir onsself, ons, die meeste van ons munisipaliteite is in hulle glory in, en wie is het wat die paaie regmaak, is die boere, wie is het wat die skole onderhou, is boere. Ek het al met my eie oë gesien hoe mense stermend is aan kanker en vigs, in hospiese, in hospitale, klinieke, wat die boere gebou het in stand betaald, op een plek waar die regering se enigste rol daar was om te sorg dat die kroniese medisyne een keer 'n maand betyds by die kliniek uitkom, en hulle kry nie eens dit reg nie. Maar dis die boere wat het laat gebeur, en alle boere, jy weet. Ek dink wat julle so meesterlik reg kry, dis wat Kobus van praat, julle stroop so half die, julle stroop het weg, en op die einde is het gewone mense wat boere is. En met 'n history en 'n geskiedenis en seerkry en aspirations, al my goed word so saamgevat, en ek kan net sê, hierdie is absolute wonderlike boek. Ek wil hê mense moet dit koop en mense moet dit lees. Dit was vir my absoluut wonderlik. En die een ding, ek dink ons tyd is binnekort op, maar ek wil een laaste ding, een punt maak oor wat vir my so uitgekom het, en omtrent elke story, was daar met die swaar kry altyd iemand wat ingekom het en 'n hand uitgesteek het, of in baie van die stories, en gehelp het. En dit is 'n amazing ding. Iver? Dit is, en as ek nou moet terugdink, is het miskien na dieselfde hand, wat ek dink die landbouwbedrijf na my uitgesteek het, toe ek self op 'n donker plek in my lewe was. Dis die ding wat ons Suid-Afrikaner maak, en dit is die ding wat ons mens maak. Jy weet, ja, ongelooflik opreg. Ja, ek dink jy is helemaal reg, dis daai gevoel. Dis die ding wat ons glo, jy weet, dat die landbou eintlik so 'n mini weergawe van ons almal se menseverhoudings is. Want op 'n plaas in 'n landelike omgewing is dit baie duidelik dat ons hier saam moet oor die weg kom, en ons is af van mekaar afhanklik, en ons gaan ergens kom as ons net, jy weet, op ons eie aanneek nie.
En dis die ding wat ons glo, wat ons deur voet van Zanzi en deur die boeke wil uitlig en vir mense wys dat ons is eintlik almal so. Dit klink net soos 'n snotkop liedjie. Rikki my bra, ons is eintlik maar almal dieselfde. Maar eintlik is ons die aan die begin van die boek in een van die eerste hoofstukke. Dis jou hoofstuk en dan is 'n ander hoofstuk en die persoon, ek kan nou nie onthou wie dit skryf nie, dit is van, sê, julle neem die politiek uit die conversation uit, uit die gesprek uit, en julle laat mense praat. En ek dink dit is so 'n ding in Suid-Afrika, ons dink altyd dit gaan slegter as wat dit rarig gaan. En as mens rarig kyk na gewone mense skarrel en hulle probeer goed laat werk en probeer mekaar help, om nie oorals nie, maar dis wat julle boek vir my so hoopvol gemaak het, laat voel het. Ek het gevoel, hier's iets, ons is oké, okay. ons is Suid-Afrikaners en ons kan werk met mekaar. Mm. Het ek die regte boodskap gekry? Ons het net die politici dophou nog, terwyl ons gerusgestel voel, en moet ons alleen laat wegkom. En miskien ter afsluiting, daar is 'n movie se verskil. 'n dag en nag verskil tussen hierdie mini oorlog waarop ons opgewerk raak op sosiale media. Die katastrofering wat op Twitter. Ja, exactly. Jy weet, dis ver verwyder van die realiteit van die meeste Suid-Afrikaners. Ons leef in 'n land waar ons ten spyte van ons verskillende kleure, ons agtergronde nog dit reg kry om mekaar in die oë te kyk op die meeste van dae. Ja. En ons moet ook kan beklei. Ons moet as Suid-Afrikaners moet ons ook leer, ons kan van mekaar verskil en ons kan beklei, ons kan hard beklei, maar dit is nie die einde van die wêreld nie. En ons moet mekaar se standpunte insien. Ja, Iver, as mense op Twitter gaan dan dink jy dis die einde van die wêreld en dit is nie, julle boek bewys dit. Baie dankie, jy raak nou 'n ander onderwerp vir 'n ander gesprek vir 'n ander dag. Ja. Ek het 'n idee dat swart mense soos ek, ons het nie die vaardighede geleer om van mekaar te verskil nie, jy weet. Dit kan baie gou hand uitdruk. Konflikresolusie is 'n ander ding wat ons nog moet aanleer onder mekaar. Baie dankie vir die geleentheid. Dankie julle. Dankie Kobus, almal moet die boek koop, is 'n wonderlike boek. Kobus, ter afsluiting, jou laaste gedagtes? Nee. ek wil net sê, dit is dalk weer terug by die taal ding. Jy weet, soos Alwe gesê het, ek is nie verskriklik betrokke in Afrikaans nie. Jy weet, ek bly in Afrikaanse dorp en ek het so 60% Afrikaanse gesin, al is hulle Afrikaans. En dit was vir my 'n wonderlike belewenis om al die stories in Afrikaans weer te ontdek. Weet, dit was vir my persoonlike plesier. Ja. Dis 'n lieflike, wonderlike boek. Baie, dankie. Waardeer dit. Ek sien Leonie, jy is daar om afskeid te neem van ons. Ek is hier, ek wil nie afskeid neem nie, ek luister so lekker, baie dankie. Ek wil vir jou, Iver, en vir jou, Kobus, sê baie dankie vir hierdie boek. Ek dink is 'n ongelooflike belangrike boek wat jy geskryf het. En ek wil aansluit by wat Annelies gesê het, koop hierdie boek. Dit is 'n boek wat elkeen van ons moet lees, dit moet op ons rakke wees en in ons harte. Baie dankie dat julle vanaand saam met ons gekuier het. Die boek is beskikbaar online by www.graffitiboeke.co.za, ook ons winkel in Zambesi Junction. En as jy bestel, dan gee ons vir 20% afslag. Nogmaals, dankie dat julle saam gekuier het. Lekker aand en ons sien mekaar binnekort weer.